Goeiemiddag, dit is Kobus Du Plessis van Fitech. Vandag kom praat ek 'n bietjie met julle oor winteraanvullings. Ons het nou 'n goeie somer gehad, ek dink groot deel van die land, en weidings lyk baie goed. Ek dink beeste en skape en vee op die veld lyk baie goed, maar ons vergeet van die winter wat voor lê. Met die baie reën kan die graskwaliteit afgeneem het. So ek dink vandag wil ek net vir julle boere en die manne wat met die vee besig is net inlig. Hou in gedagte dat gras goeie hoeveelhede kwaliteit daar kan verswak. So swakker kwaliteit gras lei dan nou na in die winter na moontlike kondisie wat kan afneem en behoeftes wat opneem, voedingsbehoeftes vir beeste en vir skape en vir alle vee op die veld. So vandag wil ek 'n bietjie praat oor winteraanvullings van Fitech se kant af. Ons het konsentrate soos die Veldgrazer en die Econograzer wat irium bevat, wat ook fosfaat bevat en ander makro- en mikrominerale wat saam met sout en mielies en chop gemeng kan word, wat ons dan gebruik om aan te vul wat die veld tekort het. En dan het ons ook 'n produk wat saam met ons EcoVite, wat ons mee hande vat die laaste 2 jaar, mee stap, wat droë molasse poeier is, wat dan 'n nuwe produk is, Dry Pro 64, is ook gebaseer op 'n droë molasse poeier. Ons gebruik dit ook nou in die winter om aan te vul aan die veld. So saam met EcoVite stap ons nou al 'n rukkie pad en hulle het genoeg produk. Ek weet hier's baie skaarstes oor die prysverhogings en die fosfaat en iriums, maar ons het genoeg produk vir die winter. En ons wil die boere net verseker dat hulle nie nou moet gaan slaap lê omdat die weiding nou mooi is en die beeste nou en die skape nou mooi lyk nie. Die winter lê voor. Kan 'n rowwe een wees omdat die volume so baie is en die kwaliteit so swak is. So onthou die aanvullings van irium, van minerale, van energie, want dis die tekorte wat nou in die winter voor lê. So bel maar gerus die Fitech agent in jou area. Kyk na fitech.co.za op die webtuiste as jy ons wil kontak. Daar kan jy al die inligting kry rakende ons konsentrate en dan ook die EcoVite produkte, en ons glo dat julle hierdie winter mooi sal aanvullings gee, dat julle weer kan goeie kalfseisoen hê einde van die jaar.